Angels. Dis Woensdag op Jacaranda FM en tyd vir Good Morning Angels. En vandag gaan ons probeer help om 'n jong man se droom om musiek te maak vir 'n lewe 'n waarheid te maak. Hy het al hierdie planne gehad toe hy matriek geskryf het en wou ingeskryf het by 'n spesifieke skool waar hy kon studeer wat hy wou gestudeer het. En toe kry hulle die vreeslike nuus dat sy pa baie siek is met blaas- en prostaatkanker. Nou nie alleen is dit nou 'n groot emosionele en mediese situasie vir hierdie gesin nie, maar dit het ook beteken dat Paul Walker nie kan gaan studeer soos wat hulle beplan het nie. Nou ons het vir Paul Walker op die lyn. Goeiemôre, Paul. Môre. Luister man, ons hoor jy wil musiek gaan swat. Ja nee, dis reg. My passie vir musiek is nog my hele lewe lank. Nou sê vir my, Paul, wat presies is dit wat jy wil doen as jy klaar geswat het? Dit is altyd die ding wat 'n mens wonder, swat jy die regte ding? Ek wil 'n musical producer word. Dit is ouens wat basically hulle maak musiek op rekenaar en dan enige musiek is musiek, so ja, ons sal maar sien hoe gaan dit. Alright, nou so jy, as jy nou hierdie ding moet gaan swat, dan moet jy nou by 'n plek soos Mendi Sound and Music Technologies gaan swat, né? Nee? Ja nee, daarso kry 'n internasionale sertifikaat, so dit is baie beter om daar te gaan swat as enige ander plek. Nou, soos die noodlot dit wil hê, het ons nou vanoggend vir Martin Willemse op die lyn. Hy's die groot baas daar by M&D Sound and Music Technologies. Môre, Martin. Ja, goeiemôre. Luister, ons gaan dit sommer net onmiddellik die vloer vir jou gee. Jy gesels met Paul Walker. Paul, ek is baie bly jy het stel belang in musiek. Ek verstaan jy het 'n passie in musiek en wil graag 'n loopbaan volg in musiektegnologie. Ja. Ja, nee, dit is 100%. Ek is regtig my hele lewe lank doen ek al musiek en ons het al begin met gigs en so aan dat ek nou al in hoërskool was, so goed, so dis nie vir my 'n nuwe ding nie en ja, wel, elke dag doen ek enigiets met musiek en ek probeer dit bevorder en beter maak, so. Nee, dis great, dis great. Wel Paul, ons wil eintlik vir jou help om jou volle potensiaal uit te leef. Ons wil jou basies graag 'n beurs aanbied in een van ons sound engineering kursusse ter waarde van R46 000. Oh, Magtig. Ja, alright. Ja, it's like dit klink regtig, dit klink promising en ja, ek voel baie bevoorreg en weer eens dankie vir die opportunity dat julle dit vir my doen en dankie dat julle die opportunity gee vir ouens soos my wat dalk nie so iets kan bekostig nie, maar wat jy weet wat talent het. So regtig baie baie dankie vir julle ouens daarso. R46 000, Martin. Sjoe. Ons het eintlik nog ietsie wat ons graag vir Paul wil aanbied as deel van ons studentebemarkingsveldtog wat ons hier aanbied by M&E College om te help om die ouens 'n bietjie 'n boost te gee in die industrie. Gaan ons ook vir Paul 'n musiekvideo skiet en produseer tydens sy studies om hom te help om te bemark in die musiekindustrie. Wow. Yes, like ja, yes, like dit klink great. Julle, yes, like, ek weet nie wat om te sê nie. Ek is uit woorde uit. Regtig, ek vandag is een van die ek is op die blyste wat ek nou kan wees. SMS "Vat my hand" na 42539 om R30 by te dra. Donasies is eenmalig. Besoek ook die Vat my hand webtuiste vir meer inligting en volg ons op Facebook.